Here, ek dank U dat ek vir jou kan bid vir nuwe krag vandag. Dat jy op hierdie oomblik die krag van die Here sal ervaar waar jy dalk swak voel, waar jy dalk voel die omstandighede is nie lekker nie, waar dit vir jou moeilik is om vandag te sê, ek wil regtig nie opstaan nie, ek wil nie al die dinge in die gesig staar nie. Sê die Here vandag vir jou, hy bring nuwe krag vir jou. In Jesaja 40 vers 29 sê hy, gee aan die vermoeides krag en hy vermenigvuldig sterkte vir die wat geen krag het nie. Die Here sê vandag, sê jy vandag, ek het nie krag nie. Die Here sê, ek is jou krag, ek is jou sterkte, ek is jou seën vandag. God bring energie, bonatuurlike energie, en hy gee vandag dit vir jou in Jesus se naam. Hy bring vir jou die oorwinning en hy doen dit vir jou. Wanneer jy moeg is, hoef jy nie self aan te hou nie. Wanneer jy swakheid jou erken en jy sê, Here, ek kan nie, dan kom die Here jou te hulp met nuwe krag. En op hierdie oomblik bid ek dat daar nuwe krag sal kom, dat daar in jou liggaam, in jou omstandighede, ek wil sê in die naam van Jesus, siekte verdwyn, krankheid droog op, in die naam van Jesus. Ek dank U dat voorsiening kom. Daar kom krag, daar kom energie, daar kom 'n plan, Here, want U is die een wat dit doen. Ons eer U, Here, en ek dank U dat ek vir jou kan bid, dat die oorwinning jou deel kan wees. Jou einde is maar net God se begin vandag. Hy breek vir jou deur. Jou swakheid is God se ruimte vir 'n deurbraak en hy maak jou sterk deur sy Gees. Vader, in Jesus naam dank ek U daarvoor. Ek dank U vir krag, ek dank U vir oorwinning en dank U, Here, op hierdie oomblik vir die deurbraak. In Jesus naam. Amen en God bless.